Die ongelooflijke aantal discoursen oor die jare, hier dit nou oor die Afrikaanse taal, het baie uitgelopende menings en verskille, asook emoties ontlok. Nodeloos om te meld, dat sommige kwesties die hoofgebied kon word, dit nou in die mindere, maar heel wat steeds smag na aandag en beredding. Nou, twee van daardie brandpuntsake is enerzijds die waarheid oor Afrikaans, en dan tweedens die kwestie van eensgesindheid of die daar in versoening oor die Afrikaanse taal. Die kwestie van versoening, lyk het vir my daar as 'n paar raakpunte waarna ons moet kyk. En dit is dat ons het 'n geskiedenis wat, en ek het my al 'n paar keer daaroor uitgespreek, is dat dit lyk vir my altyd dat ons van versoening praat vanaf een kant af. En dat daar nie gesprek is oor versoening dwars oor die volle spectrum van Suid-Afrikaners nie. En dikwels is hierdie gesprek oor, wanneer dit gaan oor Afrikaans en versoening, lyk dit asof altyd vir my asof die gesprek gaan oor net oor Afrikaans sprekendes en versoening. Terwyl een van die grootste stappe wat ons sal moet neem, is die versoening van Afrikaans sprekendes met ons medelandgenote. Want die oomblik wanneer Afrikaans ondergaan in hierdie land, geld dit nie net vir wit mense nie, dit geld vir alle Afrikaans sprekendes. En die soort van sosiale proses wat ons sien waarin Afrikaans meer en meer gemarginaliseer word, gaan nie net wit mense tref, dit gaan alle Afrikaans sprekendes tref. Die hele proses van versoening beteken erkenning aan die een kant van die foute van die verlede, optekening daarvan, blootstelling, bekendmaking daarvan, maar ook die proses van restaurasie, van regstelling. En daardie aspekte van regstelling is ook fundamenteel. Vir my is Afrikaans eindelijk fundamenteel 'n oorlewing, 'n taal van oorlewing. As ek daaraan dink dat ons voorouers wat het gekom het uit Suidoos-Asië, uit Indië, uit Oos-Afrika, uit Afrika, die res van Afrika, uit Europa uit, moes iewers om hierdie land sin maak vir waar hulle kom in 'n vreemde omgewing. En daaruit ontwikkel dan uiteindelik hierdie ding wat ons later as Afrikaans sou ken. Dis 'n oorlewing, dis 'n oorlewingsstrategie daarin. As mens kyk na die definisie wat die twee byvoorbeeld gee in 'n woordverklaring oor Afrikaner, sê hy daar, ons gebruik hierdie woord Afrikaner asof ons die besitter van Afrikaans is. En hy sê dit beteken tong in die kies, maar hy is bewus daarvan. Onthou, die hele ding van Afrikanerskap is 'n invensie, is 'n skepping, is 'n invention van 'n bepaalde traditie, nee? Een groep mense wat mekaar kom, wat een naam vind en wat op die manier dan uiteindelik een bestaande naam oorneem en dit met nieuwe inhoud vul. Die feit van die saak is, die Kaapse, byvoorbeeld Kaapse moslim mense, het hulle self die Afrikaners genoem. Die mense van Jager Afrikaners en so aan, die oorlands mense, het na Namibie toe gegaan, het hulle ook Afrikaners genoem. As jy na die mense van Slebane en Rustenburg gaan en vraag, wat is julle mense voorin genoem, sê hulle, ons is Afrikaners. En as jy vandag van mense, byvoorbeeld in die Vrystaat, vraag, swart mense, wie is julle, sê hulle, ons is Afrikaners. So die idee van wat die Afrikaner is, is eindelijk een ding wat door die media en die politiek en so meer gaan geskep is, en ook die nationaliste geskep is om een bepaalde inhoud te hee. Feit van die saak is, daar is baie meer betekenisse daaraan. Maar ek dink ons is bezig ook om die grense te toets van wat met Afrikaans gebeur in die toekomst. Ek het een vermoede dat as ons na Afrika kyk, al hierdie pogings tot identiteitsvorming, in Afrikaans, daar is een ander proces aan die gang waarin mense besit neem van Afrikaans. As ons die samenleving kan laat werk op een manier wat vir allemaal omarm, dan help dit ons allemaal ook in termen van taal.
So ek dink dit ons al hierdie goed deel as deel van 'n groter geheel sien. En ek dink deel daarvan is om te sê maar Afrikaans is deel van dit alles. Afrikaans is so Suid-Afrikaans soos kan kom. Afrikaanse plek is 'n liminale plek. Dis 'n plek van tussenin wees in alle opsigte. Maak spraak van wit en swart. Dis inderdaad waar. Maar dit is ook 'n liminale plek in vele opsigte. Baie van ons as Afrikaans sprekendes het die ou plek verlaat van Afrikaans wees. Ons is op soek na Suid-Afrikanerskap. Ons is tussenin. Ons is nie seker hoe ons hierdie ding gaan aanpak nie. Hoe ons daarby in gaan pas nie. Ons kinders het al 'n sprong gemaak. Ons is nie seker of daai sprong die regte een is nie. Maar jy kan nie net vergeet nie. Jy moet ook onthou. En om net totaal te sê, ons vergeet nou alles wat in die verlede gebeur het, beteken dat jy iewers voor moet dieselfde foute gaan maak. So die vraag is, hoe werk hierdie liminale omgewing waarin ons is, hierdie tussenin wees?